Everly Brothers was "On the Wings of a Nightingale" hier op Mielie FM, kos vir jou ore. Altyd lekker as mense vir my kom kuier in die ateljee. En dit is vir my baie lekker om goeiemôre te sê vir Gerda en vir Elrien van Genie Upholstery. Baie goeiemôre. Môre Johan en môre luisteraars. Sien, dit is vir ons 'n absolute voorreg om hier deel te kan wees van hierdie uitsending. En dit is julle ook deel van die Red My Ryding projek. Baie dankie daarvoor. Wat het julle laat besluit om deel te word van die projek? Weet jy Johan, dit is vir ons altyd belangrik om iets terug te ploeg in die gemeenskap. Almal van ons besighede bestaan uit mense wat ons ondersteun. En daarom het ons besluit, weet jy, kom ons ploeg 'n bietjie terug as gevolg van die wonderlike ondersteuning wat ons gekry het, en ons is reeds weer gekies in die vierde jaar in 'n ry vir Best of Bloemfontein Readers Choice Readers Choice Award. So ja, ons is baie dankbaar daarvoor en daarom het ons besluit om betrokke te raak by die projek. Nou Elrien, vertel ons 'n bietjie meer oor wat se dienste bied julle vir die luisteraars? Ons is Genie Upholstery. Ons herstoffeer meubels. Ons is by die kar afdeling, die herstoffering van karre. Dit is eintlik my afdelingkie waar ek werk en waaroor ek nou die meeste kan praat oor. Dan doen ons ook herstoffering van kantoormeubels, sowel as huishoudelike meubels, en dan ook doen ons die bou van nuwe meubels, van kantoormeubels. So daai stoel van jou wat ons nou ingekom het, toe sien ons hy stoel het bietjie aandag nodig. Ons kan dit definitief vir jou weer laat nuut lyk. Dit is fantastiese nuus om te hoor. En nou weet ek presies met wie om te praat oor hierdie stoel. Andrew, as jy luister, hulle sê hulle kan help. Vertel vir my, hoekom moet die luisteraars julle kies? Ek dink net ons het so 'n groot dedicated span wat saamwerk. Ek dink ons luisteraars sal dan ook van ons kliënte wees en hulle sal saam kan getuig aan die produkte wat hulle nou alreeds van ons af ontvang het, is iets wat nie, die produk kom nie terug nie. Die kliënt kom terug na ons toe om ekstra werk te kom doen. En natuurlik die naam Genie Upholstery, almal ken dit al. Dit is al jare aan die gang, so almal weet presies die beste diens waartoe om te gaan. Ja, ek sê altyd, ek is die genie van die besigheid. So as jy nie vir Gerda kan onthou nie, onthou die genie, maar jy kan maar op die internet gaan soek op Google en die ander soekplatforms. As jy kyk na soek vir Gerda Becker of soek vir Genie Upholstery of soek vir InfoVision, jy sal sien daar gaan jy alles kry rondom ons produkte. Ons is groot op Facebook ook, so jy gaan ook daar kan sien wat se produkte ons al gedoen het. Nou vir die luisteraar daar buitekant wat julle wil telefonies kontak, het julle 'n nommer wat julle kan deel? Ja, ons het 'n nommer, dit is 051 435 6239 en dan het ons ook 'n WhatsApp lyn wat jy na kan toe kontak, dis 083 273 9292. En kyk ook uit op al Mielie FM sosiale webwerwe, sal die inligting daar ook deel vir julle. Ek sê vir julle baie baie dankie dat julle draai gemaak het by ons en ek wens vir julle vele sterkte toe en weer eens baie dankie vir die helpende hand wat julle gegee het met die Red My Ryding projek. Dit is regtig mense in nood wat julle daai help en baie dankie daarvoor. Dankie Johan, en ek wil ook sê van my kant af, die eerste luisteraar wat by ons inkom wat sê hulle het ons gehoor op Mielie FM, wag daar 'n groot verrassing op. So, skakel onmiddellik, sê jy het gehoor van hulle by Mielie FM en dan's daai groot verrassing dalk joune. Julle moet 'n fantastiese donderdag verder hê en weet dit, baie dankie dat julle kom inloer het. Ek hoop dit is die laaste keer wat ons gesels nie. Baie baie dankie. Baie dankie, Johan. Dit is ook daai tyd van die oggend vir my om julle te groet. Julle moet 'n fantastiese dag verder hê. Ek gesels môre Vrydagoggend op die Get Up and Go show weer saam met julle tussen in 6 en 9 en julle moet 'n fantastiese dag hê en hey, wees nice met mekaar en onthou, 'n smile kos niks nie.